Wat een wonderlike voorreg, goeiemôre, om sommer net vanmôre weer saam met jou te kan kuier, sommer daar by die huis, en dalk oor die WhatsApp, audio, SoundCloud, maar ons het vanmôre die geleentheid om met mekaar te kan kuier, en saam ook om die woord te kan sit, en ook te kan hoor wat die Here vandag vir my en vir jou wil sê. Soos wat jy weet, is die kerk gesluit, en wanneer dit verander, sal ons dit vir jy communikeer deur middel van ons sociale platform, en ons WhatsApps, en ons SMS'e. Ons sien regtig uit daarna, dat die kerk weer moet begin, ons mis regtig elkeen van julle. Dan wil ek ook jou net herinner, ons het vir jou een riglyn uitgestuur vir ons vas, wat die 31ste januari tot die 14e februari gaan begin, en hierdie is nog net die riglyne. So ons wil graag vir jou vraag, gaan dit deur, as jy enige vraag het, kontak asseblief dan ook een van die pastore. Dan het ons ook, soos wat jy weet, begin met een geleentheid om ons gemeenskap te kan bedien, en dit gaan deur telefoon wees wat ons gaan beantwoord. Ons het net besef dat die gemeenskap het nie die ondersteuning wat die gemeente het nie, en daarom wil ons ook daar die diens vir ons gemeenskap gee. As jy wil help om die telefoon te beantwoord, wil ons jou vraag, asseblief, kontak sommer vir my, of die kerkkantoor, ons sal graag met jou afspraak wil maak, en dan jou ook net verduidelik, hoe dit dan ook in die praktijk gaan werk. Maar voordat ons by die boodskap kom, kom ons sê oor ons muziekdepartement, wat vir ons een lied voorbereid het. Thank you.
As jy jou Bybel by jou het, wil ek jou graag vra om te blaai na Psalm 118, 'n baie bekende vers, vers 24, wat die volgende vir ons sê. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. Ek moet sê, as ek so kyk na, so om my, en ek hou mense dop, dan sien ek baie min vreugde. En toch, as ons kyk na die dag wat die Here vir ons gegee het vandag, het hy dit vir ons gegee uit sy hand uit, is dit vir ons geskenk wat hy vir ons gegee het. En toch is dit nou maar net so, dat ons dit maar net mis. Ons mis die geleenthede, ons mis die mooi wat die Here elke dag vir ons gee. En my gedagte is vandag met jou, dat ons daarop moet let, en dit moet raak sien, wat die Here vir ons gegee het. Elke dag voorsien hy, elke dag is hy in ons lewens teenwoordig, en het ek en jy soveel om voor dankbaar te wees. Net die wete om te kan besef, dat ons te Vader in die hemel, wat vir my en jou so ongelooflik lief is, wat vir ons omgee, wat soveel beloftes in die woord gemaak het, dat hy vir ons sal sorg, en dat hy na ons sal kyk. En ek glo met my hele hart, dat jy kan daarvan getuig, ek kan daarvan getuig, dat die Here sorg, dat hy voorsien, dat hy betrokke in elkeen van ons se lewens is. En dan denk ek baie keer, as die Here na ons kyk, en is dit maar baie keer soos 'n aardse pa, dat wanneer jy vir jou kinders goed is, en jy voorsien, en jy help hulle, jy staan hulle by, en jy bederf hulle, dan het jy die begeerte, dat jy dit ook in hulle lewens wil raak sien. Jy wil ook sien, dat daar die gesiggies ophelder, dat hulle ook sommer 'n nuwe ywer, en 'n lus in hulle het, omdat jy 'n pa is, wat vir hulle goed is. Net in baie keer kyk die Here ook met respect na my en na jou, en hy sien alles wat ons het, en dit wat hy vir ons gee, maar hy mis die vreugde, hy mis die blydskap, hy mis die opgewondenheid, wat hy graag in my en jou lewe wil sien. En die vraag is maar, hoekom mis die Here dit in ons? Hoekom mis ons dit ook in onsself? Hoekom is die vreugde nie daar nie? Wat ons dien, 'n goeie God. Ons dien 'n God wat vir ons voorsien en vir ons gee. Hoekom mis ons daardie vreugdes in die lewe? Hoekom loop ons met die blues elke dag rond? Jy sien, ek dink eerstens, is daar 'n klomp faktore wat jou en my vreugde van ons steel. As 'n klomp faktore wat ek en jy moet deurwerk om ware vreugde en blydskap in ons lewens te kan ervaar. En ek dink die eerste ene wat belangrik is, is dalk die mense verlede. Is miskien foute wat jy in jou lewe gemaak het. En as ons met eerlik wees, dan dink ek as daar 'n klomp mense wat sal sê, het ek al verkeerde keuses in my lewe gemaak? Het ek verkeerde besluite gemaak wat vir my sleg is, wat my dalk laat skaam kry daaroor? Ek dink dan is jy deel van die grootste meerderheid wat sê, ja, ek het. Jy sien, dit is belangrik om ook verby dit te kan beweeg. Dit is belangrik om jouself nie die hele tyd te verwyd oor sekere dinge wat jou in die lewe gedoen het nie. Ek en jy moet op 'n plek kom waar ons ook vir onsself kan sê, die Here vergewe, hy het my vergewe. En dit is daar kans wat ek en jy ook nou moet benut om onsself te vergewe, miskien vir die verkeerde dinge, wat ons dalk ook gedoen het. Jy sien, ek dink dit is belangrik om te sê, dit is ok, wat gebeur het, het gebeur. Maar die vraag is, hoe leef ek nou? Waartoe is ek nou op pad met my lewe? En dan dink ek is dit om die dag van nou raak te sien. Die dag van nou. Ek dink ons het soveel geleenthede om vandag 'n geleentheid te skep om die mooi raak te sien.
Ons het vandag die geleentheid om te kan besef dat as hierdie dag verby is, is hy verby. Ek sal nooit weer hierdie dag kan oorkry nie. Ek sal nooit weer die geleentheid kan oorkry nie. Die gedagtes wat ek nou het, sal ook verby gaan. Miskien die gedagte om iemand te bel of om met iemand kontak te maak. As het verby is, is het verby. Jy sien, ek dink, as ek en jy vandag die geleentheid het om een verskil te kan maak in ander mensese lewens, dan moet ons dit doen. Dan moet ons die geleentheid aanspreek. Ons moet dit doen. Ons moet aksie neem en optree. Jy sien, so baie keer mis ons die dag, mis ons die geleenthede. Ek het ook al in my lewe besef dat as jy die geleentheid gemis het, gaan jy dalk nooit weer een geleentheid hê nie. En wanneer jy weet jy moet iets doen, is die oproep om dit dadelik te doen, om dit vinnig te doen, as ook om dit goed te kan doen. Ek en jy moet ook besef, dat die toekoms is onseker. Ek en jy het nie beheer oor die dag van môre nie. Ons het nie beheer oor dinge wat kan gebeur waaroor ons geen beheer het nie. Die enigste sekerheid wat ons het, is die wete dat ons het 'n Vader in die hemel wat vir ons so ongelooflik lief is. Ek ken hierdie toekoms nie, jy ken hierdie toekoms nie, maar hy ken die toekoms. En ek dink as ons vandag direkte lyn na die Here toe moet hê, sal hy vir ons sê, alles sal okay wees. Ten spyte van dit wat ons ervaar en sien gebeur, is die Here in beheer. Is hy teenwoordig? Is hy daar om saam met ons hierdie pad te loop? En daarom kan, ja, dit wat gebeur en dit wat ons lees en dit wat ons kyk, kan dit so baie maklik ons vreugde steel. Kan dit so maklik hierdie mooi dag wat die Here vir ons gegee het, kan dit so maklik die mooi daaruit uithaal. Maar ek en jy weet, en ons het die versekering dat God is in beheer. Hy is teenwoordig. En hy stap hierdie pad saam met elke liewe een van ons. Miskien moet ons vir die Here vra, Here, gee vir my 'n nuwe bril. Gee vir my 'n nuwe bril om die mooi in die lewe weer te kan raak sien. Gee vir my die geleentheid weer om net te kan stil raak en te kan besef dat dit wat ek het is als uit die hand uit. Iemand het een keer gesê, jy moet jouself toestemming gee om die lewe te geniet. Iemand het gesê, draai die toue van vrees en perfectionisme en bekommernisse los en raak net bewus van alles wat jy het. Met ander woorde, kies vreugde, kies om die lewe te geniet, kies om vandag 'n verskil te maak, nie net in jou lewe nie, maar ook in elke persoon se lewe met wie jy ook te doen het. Jy sien, ons het soveel geleenthede. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Dit is 'n unieke dag. Hierdie dag sal ons nooit weer kan oorkry nie. Laat ons dan juig en bly wees. Mag mense dit ook ervaar, mag mense dit ook sien. Mag mense ook die vreugde en die blydskap van die Here ook in my en jou lewe ervaar. My gebed is vandag dat dit nie net nog 'n Sondag sal wees nie. Dat dit nie maar net nog 'n geleentheid sal wees wat verby sal gaan nie. Maar dat jy hierdie dag sal vat. En dat jy sal besef, dis 'n dag wat die Here vir my gegee het. Dis 'n dag wat die Here gemaak het. Die tyd wat ek saam met my mense het, is eintlik genade tyd. Maar ek het 'n geleentheid om 'n verskil in hulle lewens te kan maak. En so ook skep ek 'n geleentheid waar hulle ook 'n verskil in my lewe kan maak. Want as hierdie dag verby is, is hy verby. Mag die Here jou help, mag hy jou seën, mag hy vir jou 'n nuwe bril opsit om hierdie dag te kan raak sien wat hy ook vir jou en vir my so mondelik gee. Kom ons sluit ons oop.
dan bid ons saam. Ja, maar Vader, U is een goeie God. En ons wil U dankie sê vir die voorreg wat ons het om U te kan aanbid en te kan weet dat U deel van ons lewens is. Heere, hierdie kort boodskap, dit is die dag wat die Heere gemaak het. Laat ons juig en bly wees daaroor. Mag ons U vandag in ons lewens raak sien. Dankie vir soveel seëninge. Dankie vir soveel voorregte wat U vir ons gee. En dan ons ook bid, Heere, vir hulle wat het moeilik het. Vir hulle wat groot uitdagings het. Heere, ons bid dat U ook sal voorsien waar het nodig sal wees. Ons is lief vir U en ons sê vir U dankie daarvoor. In Jesus Christus, se wonderlike naam. Amen.